Welkom by ons video oor die gebruik van Sage Business Cloud Payroll vir effektiewe salarisbestuur. Ons sal ondersoek hoe om toegang tot noodsaaklike verslae soos die nuwe werknemervorm, werknemerbesonderhede en meer te verkry om gladde en doeltreffende salarisprosesse vir u organisasie te verseker. Om toegang te verkry die nuwe werknemervorm, navigeer na werknemer, werknemer, nuwe werknemervorm. Hierdie vorm bevat kritieke data soos persoonlike inligting, belastingnommers en salaris, wat akkurate werknemerbesonderhede vir salarisberekeninge en aftrekkings verseker. Vir meer inligting oor werknemers, gaan na verslae, werknemer, werknemerbesonderhede. Hierdie verslag bevat omvattende data soos belastingbesonderhede en verlofsaldo's, nuttig vir audits en die verifiëring van werknemerdata voor salarisverwerking. Die werknemerlysverslag, gevind onder verslae, werknemer, werknemerlys, verskaf 'n opgesomde lys van alle werknemers. Dit is ideaal vir vinnige verwysing en verseker dat geen werknemer tydens die betaalproses van die betaalstaat uitgesluit word nie. Aan 4 werknemermylpale kry toegang tot die verjaarsdaglys via verslae, werknemer, verjaarsdaglys. Hierdie verslag beklemtoon komende verjaarsdae, verbeter werknemers betrokkenheid en moraal deur persoonlike mylpale te erken. Toegang tot die maatskappybesonderhede verslag deur na verslae, maatskappy, maatskappybesonderhede te navigeer. Dit bied 'n gedetailleerde oorsig van die maatskappy se salarisopstelling, wat verseker dat rekords op datum is vir voldoening aan belasting en salariswetgewing. Gereeld gebruik van hierdie verslae, insluitend die nuwe werknemervorm en maatskappybesonderhede verslag, verbeter die doeltreffendheid van salarisbestuur. Dit help handhaaf akkurate rekords, verseker nakoming en bevorder 'n meer betrokke werksmag. Dankie vir die kyk. Sage Business Cloud Payroll vereenvoudig die bestuur van werknemers en maatskappydata met aanpasbare verslae. Deur hierdie gereedskap te gebruik, kan betaalstaatadministrateurs georganiseerd bly, aan statutêre vereistes voldoen en die algehele betaalstaatdoeltreffendheid verbeter.